Geliefdes, ek wil weer elkeen groet in die wonderlike en lieflike naam van ons Here Jesus Christus. En ek wil al ons geliefdes tuis vanmôre wat die uitsending na kyk, wil ek ook groet in Jesus se wonderlike naam. Is dit nie 'n voorreg om so wonderlike God te kan dien in gees en in waarheid, geliefdes, en dat ons geloof en ons vertroue in hom kan plaas. En dat ons deel kan wees van hierdie wonderlike koninkryk van koning Jesus Christus, 'n onwankelbare koninkryk. Amen. Deur die eeue heen, maak nie saak wat gebeur het nie. Jesus se koninkryk het aangegaan. Amen. En broer en suster, ek verwag dat Jesus gaan kom. Maar voor hy gaan kom, gaan hy sy gees uitstort. En hy gaan aan hierdie wêreld wys wie sy kinders is. Die saad wat hy in my en u se DNA gesit het. Daai saad gaan ontkiem en vrug dra. Dat die wêreld kan sien wie Jesus is. Geliefdes, weet jy dat ek het nog nooit gesien wanneer hulle 'n blomsaad adverteer, dat hulle adverteer 'n prentjie van die saad nie. Hulle adverteer 'n prentjie van die blommetjie, wanneer hy in sy glorie en in sy heerlikheid is. En ek wil vanmôre vir u sê, daai saad wat ek nie het, nodig het, dat God kan in ons en deur ons werk is in my en u. Amen. En ons is gebore uit onverganklike saad. Yes, amen. En geliefdes, en daarom wil ek wil vanmôre vir u sê dat Jesus gaan kom. Amen. Vir 'n volwasse kerk. Amen. Hy gaan nie kom vir iemand wat wegkruip ergens en bang is nie. Nee. Jesus gaan nie 'n minderwaardige, onontwikkelde bruid hê nie. Sy bruid gaan manne en vrouens wees. Kinders wees, broer en suster. Tot ten volle ontwikkel na die volle mate van Christus. Amen. Daarom ek wil dan vanmôre met u praat oor. Ek het nou 2 weke gepraat oor hoe om ons reis of wedloop suksesvol te voleindig, maar ek wil vanmôre met u praat wanneer ons om suksesvol voleindig het, wat gaan gebeur? En ons beloning. En ek wil graag dan met u die woord deel uit 1 Korintiërs 15 vanaf vers 35 wat sê: Maar iemand sal sê, hoe word die dode opgewek en met hoe danige liggaam kom hulle? Dwaase mens, wat jy saai word nie lewendig as dit nie gesterf het. En wat jy saai dit nie liggaamlik wat sal word nie, maar 'n blote korrel byvoorbeeld van koring of iets anders. Maar God gee dit 'n liggaam soos hy gewil het, en aan elkeen van die saadkorrels gee sy eie liggaam. Alle vlees is nie dieselfde vlees nie, maar die vlees van mense is anders as die vlees van die vee en visse en anders as die van die voëls. En daar is 'n hemelse liggame en daar is aardse liggame, maar die heerlikheid van die hemelse is anders as die van die aardse. Anders is die heerlikheid van die son en anders die heerlikheid van die maan en anders as die heerlikheid van die sterre, want die een verskil in heerlikheid van die ander. So is ook die opstanding van die dode. Daar word gesaai in verganklikheid, daar word opgewek in onverganklikheid, daar word gesaai in oneer, daar word opgewek in heerlikheid, daar word gesaai in swakheid, daar word opgewek in krag. Tot sover, toe kom ons by ons hoof. Hemelse Vader, ek wil vanmôre my onbekwaamheid bely voor U. Ek wil bely vanmôre, Here, ek is so afhanklik van U Heilige Gees om hierdie woord oor te dra aan my geliefde broers en my susters.
Daarom is my begeerte vanmôre dat u deur u Heilige Gees hierdie woord sal dryf. En dit sal vrug dra aan elke hart. En ons sê dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Geliefdes, ek wil vanmôre vir u sê dat as jy glo aan die evolusie leer, dan glo jy ook seker dat daar was 'n ontploffing in 'n scrapyard gewees. En toe dit daar kom te staan daar 'n splinternuwe motor. Want dis wat evolusie sê. En dit praat van die Big Bang. Dit is wat gebeur het. Dit is onmoontlik dat dit kan plaasvind. En wanneer jy glo aan die evolusie leer, is hierdie wêreld jou tuiste en jou genot. Amen. En jou plesier. En dis hoekom jy jou kan self oorgee aan drank en aan dwelms en aan die sonde en die vuiligheid van hierdie lewe, want die vlees soek dit. Maar die oomblik as die besef deurbreek, geliefdes, dat ons is maar net 'n klein tydjie op hierdie aarde. Dan gaan jy en ek 'n skepingsdoel hê. Ons gaan tot die besef kom, my geliefde broer en my suster, daar is 'n lewe na hierdie lewe. Dan gaan ons tot die besef kom, ek het nie 'n ewigheidswaarde, my broer en my suster. En dit is dan wanneer ek en u met die ontberings wat ons deurgaan, saai ons hierdie natuurlike liggaam, sodat daar 'n geestelike liggaam opgewek kan word. My geliefde broer en my suster, daar is verseker, soos vers 44 hy sê, 'n natuurlike liggaam word gesaai, 'n geestelike liggaam word opgewek, en daar is 'n natuurlike liggaam en daar is 'n geestelike liggaam. Nou, jy moet onthou, geliefdes, dat God het die engele gemaak om hom te moet dien. Sonder 'n wil. Hy het die natuur ook so gemaak met die wil. Hulle het nie hulle eie wil nie. Dit waarmee hy hom geprogrammeer het, en dit wat hy in sy DNA geplaas het. Geliefdes, dit is hoe hy reageer op instink. En daar is micro-organismes. Een van hulle is natuurlik die COVID-19. Daai organisme oorleef, hy kan homself beskerm. As ek kyk na 'n muskiet, waar is sy verstand en hoe groot is dit? Wie sê vir hom dat hy moet sy eiers in water lê, dat die larwes kan uitbloei en kan ontwikkel? Hoe is dit, geliefdes, hoe is dit dat so 'n klein diertjie soos daai homself kan voortplant en kan ontwikkel, en van geslag tot geslag bly dit dieselfde? Ek wil vanmôre vir u ook gesê, geliefde broer en my suster, dat die donkies en die perde en die skape en die bokke wat in die Bybelse tyd daar was, waarvan die Bybel praat, tot 6000 jaar terug, is nog steeds donkies en bokke en skape. En die bobbejane wat daar is nog steeds bobbejane. Wat daar was, is nog steeds. Die helft het nie besluit hulle word nou mense en toe bly die ander helfte bobbejane nie. Want ze sal almal mense gewees het. So geliefdes, God het 'n hoër roeping met my en u. Hy het die engele gemaak om hom te moet dien, en weet jy wat? En wat ek nou met u vir u wil sê ek met groot respek. God was teleurgestel toe daar sondeval plaasvind in die hemel. Geliefdes, ek wil vanmôre vir u sê, as jy jou eie paradys kan skep, en ek kan nou vir my, as die koning, 'n bruid kry, wat my vrou gaan wees, en ek sluit daar toe,
en ek sonder haar af, gaan daar nie veel in daai huwelik wees nie. Want jy kan nie iemand forceer om jou lief te hê nie. En daarom het God ons en die engele gemaak met hulle eie wil. En daarom gee God vir ons eie keuse om hom te kan dien, my broer en my suster. Daar is geen liefde wat jy kan afforceer nie. Daai liefde werk nie. Ek weet van 'n skatryk jongman wat met 'n pragtige dogter getrou het, maar sy eindig uit 'n armerige agtergrond uitgekom, en in die begin was die huwelik wow, want hy het haar bederf met alles wat hy kon. En weet jy wat? Tot sy grootste teleurstelling, nadat sy gewoond was aan al die bederf en al die luxury, toe kom sy agter, sy het hom nie regtig baie lief nie. Tot sy grootste teleurstelling eendag, toe hy van die kantoor afkom, toe sy nie meer daar nie. Want liefde word nie afgeforceer. Ek kan nie my vrou en my kinders dwing om my lief te hê nie. As ek nie liefde uitstraal nie, kan ek dit nie terugkry nie. God het ons so uniek gemaak, en hy het ons gemaak met 'n baie hoë skepingsdoel en roeping as wat ek en u vanmôre ervaar en beleef in hierdie wêreld. Ek wil van die Bybel praat van 'n wolk van getuienis in Hebreërs. En dit is die geeste van die volmaakte regverdiges. Met ander woorde, dis mense wat op die aarde was, wat hulle wedloop suksesvol voleindig het. My geliefdes, en ek kan jou waarborg vanmôre, as daar 'n oorlog kom in die hemel tussen God en die Satan, gaan nie een van daardie volmaakte geeste van die geliefdes wat vooruit gegaan het, die duiwel se kant kies nie. Nog nooit nie. Want hulle ken hom. Hulle weet wie hy is, hulle weet hoe hy opereer, hulle weet hy het gekom om te slag en te verwoes en te vernietig, want Jesus het gekom om te soek en te red wat verlore is, sodat hy ons kan voorberei, geliefdes, om die ewigheid saam met die Vader en die Seun en die Heilige Gees te kan deurbring. Dink jy vanmôre dat die Heilige Gees maar net sommer net uitgestort is om sy 7 funksies op die aarde aan ons te vertoon? Nee, jy moet onthou, geliefdes, die Bybel sê as Jesus kom, gaan ons hom sien soos wat hy is. Stem jy saam, die Bybel sê so. Maar jy moet onthou dat die Heilige Gees is nou op hierdie stadium is op die aarde. En hy is alomteenwoordig. Hy is bewus van elkeen tekortkominge en elkeen se swakhede. Hy is bewus van elkeen se probleme, en die Heilige Gees weet presies wat in jou lewe gebeur en nie gebeur. En ek het nou nie die skrif daarop nie, maar die Bybel sê in Korintiërs ek is nie seker waar dit staan nie, maar ook in klein profete sê die woord, hy sê, en in die dag gaan God weer een wees. So in ander woorde, die Heilige Gees is nou hier op die aarde by ons. As ek en u in die lewe hierna met Jesus gaan praat soos met 'n vriend, en met die Vader voor ons staan, dan gaan hy ons presies ken. Hy gaan ons vermoëns ken, hy gaan weet wat ons opgeoffer het, hy gaan weet waar ons dan gaan, en wanneer ons gegaan het. Maar geliefde broer en suster, ek wil vanmôre vir u net herinner, ons is besig met 'n baie groter saak as ek en u self. Ons is besig, geliefdes, met 'n baie groter saak as die heerlikheid wat ons vanmôre ervaar het
toe ons hom aanbid het. Ek wil vanmôre vir u sê, ek het gewaar, God is in hierdie plek. Kan nie dink, geliefdes, dat ons gaan in die lewe hierna elke oomblik van die ewigheid in daai teenwoordigheid wees. Amen. Halleluja. My broer en my suster, en daarom sê die apostel Paulus, hy sê, hy was ons weggeruk. Hy sê, ek weet nie of het in die gees of in die vlees was nie, hy sê, maar ek was daar. Yes. En hy sê, daar is soveel goed, ek kan jou nie alles sê nie. Hy skryf eintlik vir die Korintiërs, sê hy, nou iemand onthou dat hy het vir Korinte het hy geskrywe oor die 9 gawes van die Heilige Gees. So met ander woorde, die gawes van die Heilige Gees het binne hulle gefunksioneer. Dis hoekom hy dit met hulle gedeel het. Hy het hulle geleer daar. Dit was 'n volwasse kerk gewees. En hy sê vir die Korintiërs, hy sê, ek kan julle nie alles vertel nie, want julle gaan nie verstaan nie. Hy sê, ek kan julle nog net baba kos gee. Ek kan julle nog nie vleis gee nie. My broer en my suster, jy weet, en daarom wil ek vanmôre vir u sê, dat die apostel Paulus skrywe vir Timoteus, en hy sê vir Timoteus, hy sê, in 2 Timoteus 4 vers 7 sê hy, ek het die goeie stryd gestryd, ek het die wedloop volëindig, ek het die geloof behou, verder is weggelê vir my die kroon van die geregtigheid wat die Here, die regverdige regter, my in die dag sal gee, en nie aan my alleen nie, maar ook aan almal wat sy verskyning liefhet. Amen. En my geliefdes, ons loon is nie 'n verganklike kroon nie. Ons loon is nie in rande of in dollars of in die aandelemark, en as hy tuimel dan is ons geld weg. Nee, broer en suster, ons het 'n ewigdurende beloning wat niks en niemand van ons af kan wegneem nie. Geliefdes, die apostel Paulus sê in 1 Korintiërs 9:25, hy sê, en elkeen wat aan die wedstryd deelneem, onthou hom in alles, hulle nogal om 'n verwelklike kraans te ontvang, maar ons 'n onverwelklike. My geliefdes, hy sê in vers 26, hy sê, ek hardloop soos een wat nie onseker is. My broer en my suster, wanneer die sorge van die lewe en al hierdie bekommernisse so geweldig is, dan het ek nie nodig om R1000 vir 'n pak sigarette te betaal nie. Hoekom? Want die sigarette stimuleer hulle geliefdes en hou hulle in stand. Nee, ons het die Heilige Gees. Ons het die krag van God wat ons in stand hou. My geliefde broer en my suster. En weet jy, die Bybel hy praat van 5 krone of 5 belonings wat ons gaan kry. Nou die eerste een waarvan hy praat is die kroon van geregtigheid. Amen. Hy sê in 2 Timoteus 4 vers 8 sê hy sê verder is vir my weggelê die kroon van geregtigheid wat die Here die regverdige regter my in die dag sal gee en nie aan my alleen nie maar ook aan almal wat hom liefhet by verskyning. En u weet geliefdes dat in die samelewing waarin ons is daar nie reg en geregtigheid. Maar as ons geregtigheid gaan implementeer in ons lewens en ons beoefen dit, gaan ons daai kroon van geregtigheid ontvang. Die tweede een wat die Bybel van praat is hy sê ons moet aan 'n standvastige persoon wat hom onthou van die dinge van hierdie wêreld. Hy sê in 1 Korintiërs 9:25, hy sê en elkeen wat aan 'n wedstryd deelneem, onthou hom in alles. Hulle nogal om 'n verwelklike kraans ontvang, maar ons 'n onverwelklike kraans. En my geliefdes, ek hoef nie my vlees met die dinge van hierdie wêreld
te voet. As ek nou sien toe die drankwinkels oopmaak, die lang rye wat daar gestaan het en die rekordverkope wat plaasgevind het en ander ouens wat self begin stook het en toe drink hulle die methanol en toe sterwe hulle. Ons het dit nie nodig nie, geliefdes. Want ons krag kom nie uit ons vlees, uit dit wat ons vlees mee kan voed nie. Ons krag, broer en suster, is in die Here, want ons behoort aan 'n onwankelbare koninkryk, my geliefdes. En as ons onthou van die dinge van hierdie wêreld en sy dinge, dan gaan ons daai kroon ontvang, geliefdes, omdat ons toegewyd is. Jy weet, God roep vir Moses. En hy raak toe nou bewus van sy roeping. En hy probeer toe nou in sy eie krag doen, en hy slaan die Egiptenaar dood, hy vermoor hom en hy begrawe hom. En die uiteinde is dat omdat hy dit toe nou in sy eie krag wil doen, nou Esther was het ook 'n roeping gehad, maar sy was 'n bietjie wil 'n Engelse woord gebruik, bietjie smarter as Moses. Onthou, albei van hulle was in die paleis gewees. Esther het haar roeping binne die paleis volbring, want sy was gehoorsaam gewees. Maar Moses was ongehoorsaam gewees en hy wou dit in sy eie krag doen. Toe moes God hom 40 jaar in die woestyn oplei om skape op te pas, om sy volk in die woestyn te kan versorg vir 40 jaar. Jy weet, God roep vir Dawid. Hy stuur vir Samuel om te salf, en die woord van die Here sê, van daai dag af, het die gees van die Here binne in Dawid gewees, na hy hom gesalf het. En Dawid is die gesalfde koning van Israel. En om gehoorsaamheid te leer, toe vlug hy voor koning Saul uit. Hy is die gesalfde koning, hy is deur die opperste gesag aangestel. En terwille daarvan, om sy koningskap te kan beerwe, onthou hy hom van alles, hy onthou hom van wraak, terwyl Saul hom oorgegee is om hom nie dood te maak nie. Hy onthou hom, my geliefdes, en hy vlug voor Saul uit, totdat God sê, dis genoeg, geliefdes, en daarom gaan Dawid 'n kroon van standvastigheid ontvang, maar nie net hy nie, ek en nie ook. Wanneer ons onthou van die dinge van hierdie wêreld, jy weet, die derde kroon waarvan die Bybel praat, is 'n kroon vir elkeen wat gaan getrou wees tot die dood toe. Dit is nou jammer baie kere vir die familie en die geliefdes van die wat so ter dood veroordeel word, my geliefdes, maar die woord van die Here sê, hy sê in Openbaring 2 vers 10, hy sê, vrees vir niks wat jy sal ly nie. Kyk, die duiwel gaan sommige van julle in die gevangenis werp, sodat julle op die proef gestel kan word, en julle sal 10 dae verdrukking hê. Hy sê, wees getrou tot die dood toe, en ek sal die kroon van die lewe gee. Die broer van die Here Jesus, Jakobus, skryf in 1 Jakobus 1 vers 12, en hy sê, salig is die wat versoeking verdra, want as hy die toets deurstaan het, sal hy die kroon van die lewe ontvang, wat die Here beloof het aan elkeen wat hom lief het. Geliefdes, al hierdie goed wat ons pad langs kom, wat ons lewe kruis, is net daar om ons te kwalifiseer vir wat God vir my en u besluit. U weet, terwyl ek my weermagdiensplig voltooi, toe kom ons korporaal eendag daarom en hy vra toe nou, wie wil die offisierskursus doen? En hy oorreed toe nou van ons om dit daarvoor in te skryf, en nadat ons nou ingeskryf het daarvoor,
toe moes ons vir die opleiding wat ons doen, die toetse wat ons skryf, moet ons 'n sekere persentasie behaal. Nou, toe is dit nou dadelik ook 'n motivering om te leer, om goeie punte te kan kry, om dan op hierdie kursus te kan gaan, en die fiksheidstoetse moes bokant 'n sekere persentasie gewees het, en nadat basis verby is, neem hulle nou almal wat aansoek gedoen het, ons is omtrent so 300 man gewees, en, verskoon tog, en, hulle neem ons toe nou een kant toe, en toe begin ons met hierdie opleiding, en tot my grootste teleurstelling, toe begin basies weer van vooraf, ons moes weer van vooraf al die fisiese toetse en goeders deurgaan, geliefdes, en ons het 26 vakke gehad wat ons moes geskryf het, en as jy tussen 50 en 60% het, 60% is die slaagsyfer. As jy tussen 50 en 60% het vir jou toets, of vir die eksamen wat jy skryf, dan kan jy as jy onder 50% het, dan dryp jy. En daar was 26 vakke gewees. Ek wil vir jy sê, geliefdes, ek het menige aande het ek aan die slaap geraak, terwyl ek leer en as ek wakker word, forceer ek my om weer aan te gaan. En intussen tyd, ons maatjies wat saam met ons basis gedoen het, is een kant toe, hulle lewe lekker, hulle kan uitgaan in die aande, uit die basis uit, hulle het voorregte, hulle kry naweek pas, en dan moet ons nou inbly en al hierdie opleidingsaktiwiteite aan deelneem, en weet jy geliefdes, menige oggend, of kere wanneer ons so fisies gedrul word, dan dink ek nee, dis nie die moeite werd. Maar weet jy geliefdes, toe ek my rang kry as offisier, en ek loop daai eerste dag, loop ek by die basis se hek uit sonder 'n pas, en daai manne wat my maatjies was, salieer my, toe verander die prent. En ek wil vanmôre vir jou sê, geliefdes, al wat ons moet doen is, ons moet aanhou en aanhou en aanhou, en ons moet bewus wees, daar is loon vir my, as ek aanhou en aanhou en aanhou, my geliefdes. Ek kan onthou toe ek op college was, dan sit ek tot middernag toe leer, dan hoor ek my maat se motorfiets op en afjaag in die straat. En dan forceer ek my om te leer, en weet jy geliefdes, weet jy, toe ek my sertifikaat kry, was dit so lekker geweest, toe ek aansoek doen vir werk, en ek sit my sertifikaat op die tafel, en ek kon aansoek doen vir die topposte, toe ek gekwalifiseer is. My geliefdes, daar is loon vir my en vir u. Ons moet net aanhou en aanhou en aanhou. U weet, die 4de kroon wat ons gaan vang is wanneer ons onselfsugtig arbei vir God. Hy sê in 1 Tessalonisense 2 vers 19 sê hy, wie anders is julle, is ons hoop of blydskap of kroon van roem in die teenwoordigheid van ons Here Jesus Christus. So in ander woorde, ons moet net aanhou werk, en die apostel Paulus sê, hy sê, my handewerk, julle, is my kroon van roem. En weet jy wat so wonderlik is, geliefdes, dat die koninkryk van koning Jesus is konings en priesters. Die apostel Paulus was 'n geroepe priester gewees. Dis nou 1 Petrus 2 vers 8 en 9 wat hy sê, julle is 'n koninklike priesterdom, want koning Jesus het konings op die markplein en hy het priesters binne die kerk. So in ander woorde, jy gaan loon kry vir dit wat jy reg doen in jou werk ook. En dan nou die 5de een, geliefdes, is, hy sê, die beloning is 'n kroon om as voorbeeld vir die kudde te wees. In 1 Petrus 5 vers 3 sê hy, ook nie as heersers oor die erfdeel nie, maar as voorbeelde vir die kudde. En wanneer die opperherde verskyn, sal julle onverwelklike kroon van heiligheid ontvang. So in ander woorde, as jy 'n voorbeeld is vir jou werksmense, vir die mense by die kerk,
gaan jy ook daarvoor 'n beloning kry. Al wat ek en jy moet doen is, geliefdes, ons moet die slim mense praat van 'n paradigma skuif maak in ons gedagtes. In ander woorde, ek en jy moet ons gedagtes vestig op dit wat vir my ontstoord is. Ek en jy moet loop met die wete, God sien, God is in beheer. My Vader is bewus van my en u. En geliefdes, en weet jy wanneer ek en jy doen? Verskoon tog. Dis dan wanneer ons gaan weet, ek het 'n baie hoër roeping as net dit. Die apostel Jakobus skryf in Jakobus 4 vers 4 en hy sê daar, hy sê jou lewe is maar net 'n damp. Hy sê daarso, hy sê 4 vers 14 sê, julle wat nie eens weet wat môre sal gebeur nie, want hoedanig is julle lewe, dit is tog maar 'n damp wat vir 'n kort tydjie verskyn en daarna verdwyn. So met ander woorde, ek weet nie hoe lank ons lewe hier gaan wees, maar die ewigheid gaan nie so lank wees nie. Gaan 'n ewigheid wees. Ons lewe gaan so vinnig verby. Geliefdes, al wat God besig is, hy is besig om vir hom 'n koninklike priesterdom voor te berei. Wat in die ewigheid wat kom, nooit teen God sal rebelleer nie, en gaan weet wat die vermoëns van God is, en weet wat die vermoëns van die duiwel is. Ons sal nooit 'n keuse maak teen God in die ewigheid. Onthou God het eers het hy die engele gemaak wat hom toe moes dien, en toe faal hulle, toe is daar oorlog, toe maak hy die mens, toe val die mens om, Adam en Eva, toe roep hy die Jode as sy uitgesoekte volk, toe faal hulle, wat ek nou sê ek met groot respek, en toe kom God, en hy roep die kerk, en hy trek ons met bande van liefde en goedertierenheid en trou broer en suster, en hy is besig om my en u intensief voor te berei vir wat kom. My broer en my suster, moenie na jou omstandigheid nou kyk nie. As jy bereid is om te werk aan jouself, weet jy geliefdes, dat ek het soveel keer, het ek agtergekom, wanneer ek sukkel met 'n ding, kom daai toets, my pad langs, net tot ek hom geoorwin het. Ek kan onthou toe ek opgehou het rook. Broer en suster, my hele daaglikse bestaan het vir die eerste paar dae gedraai om daai sigarette. En as ek iemand sien rook, weet jy geliefdes, dit het my volle aandag gevat. En vandag, nou dat ek het geoorwin het, ek dink nie eens aan 'n sigaret nie. Ek is nie eens bewus daarvan. So in ander woorde, die swakheid waarmee jy nou sit, jy moet net volhard tot jy dit geoorwin het. En dan, geliefdes, gaan ek en u die ewige heerlike kroon ontvang van dit wat God vir my in die storie, hy sê, daar is ook 'n ewige heerlikheid vir ons. Weet jy, ek wil net weer vanmôre vir die Here sê, ek is so dankbaar vir sy teenwoordigheid in hierdie plek vanoggend, terwyl ons hom so aanbid het. Ek was so bewus daarvan gewees, dat God is in ons midde. Ek was so bewus daarvan gewees, my geliefdes, dat ons aanbidding en ons lofsange is vir hom in aanvaarding. Want die woord van Here sê, God woon onder sy lofsang. Ek lewe vir daai dag, my geliefdes, wanneer ek permanent in daai atmosfeer, permanent in daai omstandigheid kan wees in sy teenwoordigheid. Daarom skryf apostel Paulus in 2 Korintiërs 4 vers 17, hy sê, want ontligte verdrukking. En hierdie man wat sê 'n ligte verdrukking, hy was gestenig gewees, hy het skipbreek gelei, hy het hom 2 keer met 40 houe met 'n kat geslaan, en al die ontberinge waardeur hy gegaan het, valse broeders wat hom soveel skade aan gedoen het, en hy sê ons ligte verdrukking. Nou as ek my verdrukking vergelyk met hom, ek wil saam met Nikos my kop skud. Ons verdrukking is baie, baie lig teenoor syne.
En nou sê die apostel Paulus, hy sê, want ons ligte verdrukking wat vir 'n oomblik is, bewerk vir ons 'n alles oortreffende ewige gewig van heerlikheid. Amen. Omdat ons nie net op die sigbare dinge nie, maar op die onsigbare dinge. Want die sigbare dinge is tydelik, maar die onsigbare dinge is ewig. Amen. Gaan ons nie die Here dien in gees en in waarheid nie? Gaan ek nie aan myself werk, aan my swakhede en tekortkominge nie? Gaan ek nie vir hom sê, Here, hier is ek? Net soos wat ek is. U weet geliefdes, hierdie veel besproke Petrus. Toe Jesus vir hulle sê, gooi die net aan die ander kant uit. Dus daar soveel vis, dat, dis nou nog voor Petrus vir Jesus behoorlik geken het. Soveel vis, dat hy net wou skeer, en hy moes vir hulle maats wink om hulle te kom help, om die visvangs te kan hanteer. En toe Petrus dit sien, nou hierdie was 'n rowwe man gewees, onvoorspelbaar, toe sak hy neer by Jesus se voet en hy sê vir hom, Here, gaan weg van my af. Ek is 'n sondige mens. Dis Petrus se idee oor homself. Maar op 'n ander keer weer toe sê die Here vir hom, hierdie. Toe Jesus vir hulle vra, wie is ek? Toe sê Petrus, hy is die Christus. En op die openbaring wat Petrus het, toe sê Jesus, hy sê, dit is die rots waar ek my kerk gaan bou. Amen. Ek wil vanmôre vir jou sê, geliefdes, moet jou nie self afskryf. Hulle vra vir Jesus, hoeveel keer moet ek 'n ou vergewe as hy my te nagekom het? Tot Jesus, tot hulle grootste teleurstelling, toe sê Jesus 70 maal 7. En nou dink jy, as ons naaste 70 maal 7 vergewe, wat is God se maat vir my en u? Hy wat oortreffend in alles is waar ons kan dink. Aan genade en liefde en barmhartigheid. Johannes skryf, hy sê, God is liefde. En daarom, my geliefde broer en my suster, is hierdie evangelie, is eintlik vir die ouens wat sê, ek is swak. Ek kan. En die oomblik as jy op daai plek kom, dat jy sê, Here, ek kan nie. Dan sê die woord van die Here, hy sê, God weerstaan die hoogmoediges, maar aan die nederiges gee genade. Hoekom gee hy genade aan die nederiges? Want dis die ou wat sê, Here, ek kan my nie self help. Dis die ou wat op sy bors staan en hy sê, Here, o God, wees my arme sondaar genadig. Weet jy wat skryf Jesaja in Jesaja 26 vers 9, hy sê, met my siel begeer ek in die nag, ook met my gees en my binneste soek ek u, want as die oordeel op die aarde is, leer die inwoners van die wêreld geregtigheid. En sodra ons hierdie verdrukkinge en al hierdie goeders en swakhede van onsself sien en beleef, dis dan wanneer ons geregtigheid leer. Weet jy, geliefdes, dat in die lewe hierna gaan dit van Jesus wat in ons is, dit wat ek bemeester het, dis waarmee ek gaan my krone ontvang. Dis waar ek my beloning gaan ontvang. En daarom moet ons moet werk aan onsself. Geliefdes, vir die tyd wat kom wanneer die Here herlewing gaan uitstort, gaan dit nie gaan oor gawes nie. Gaan nie meer gaan oor gawes, oor menslike vermoëns nie. Dit gaan oor 'n kerk wat rein en skoon is. Dit gaan nie meer oor gawes wees van mense wat gesond maak en
geld moet gee vir die seën van die Here en al daai tipe van goed. Dit gaan oor mense, kinders van God wat vrugte gaan dra. En daarom sê Jesaja sê, staan op, word verlig, want jou lig kom en die heerlikheid van die Here gaan oor jou op. Hy sê, want kyk, die duisternis sal die aarde oordek en donkerheid die wolke, maar oor jou sal die Here opgaan en sy heerlikheid sal oor jou gesien word en nasies sal trek na jou lig en konings na jou stralende opgang. En my broer en my suster, God gaan net vir ons gee, as hy sy gees uitstort, dit waarmee ons kan vertrou. Amen. As jy nie jou meer kan beheer nie, as jy nie jou woorde kan beheer nie, kan God nie vir jou autoriteit en gesag gee nie. Toe die Samaritane vir Jesus nie wil inlaat in die stad nie, en hulle dryf hom uit, toe sê die disippels, Here, moet ons nie vuur bid om hulle te laat verteer, en toe sê hulle, nee, wag, julle weet nie wie julle eindig is. So met ander woorde, op daai stadium kon hulle nie daai gesag gegee en 'n autoriteit nie. Want hulle sou daai stad veras het. So met ander woorde, God gaan net dit vir my en u gee, waarmee ons kan vertrou. En as dit gaan oor jou en ek en myself, vergeet dit. Vergeet dit, broer en suster. En Jesus se koninkryk het nie konings of baase en klaase alleen nie. Dit het konings en priesters. Met ander woorde, God gaan sy kerk gebruik op die mark, hy gaan hom gebruik in die kerk, en vir dis waar sy konings en sy priesters gaan vir hom werk, waar hy die liefde van Jesus gaan demonstreer, die krag van sy Heilige Gees gaan demonstreer. My broer en my suster, weet jy, so 'n klompie jare terug, toe werk ek op die myn, en jy kan my nou glo of jy gaan my nie glo nie, maar ek het regtig baie keer as ek op skof kom en die masjinerie goeie staan, want ek het aan die gang gebid. Regtig waar, ek kan nie die waarheid vandag. Ek bid vir daai masjinerie. Op 'n geleentheid toe is daar 'n probleem met een masjien, en hy staan al 2 dae, en hulle die agente van die masjien het hulle uitgehaal. Hulle het 2 dae aan hom gewerk. Ek het op daai stadium het ek toe middagskof gewerk, en ek daai nag toe ek slaap, toe droom ek en die Here wys vir my. Ek kom op skof 15 minute, toe loop daai masjien. Toe wys hy dit vir my. Ander keer, geliefdes, het ek daai sleutel gedraai of die knop gedruk en gesê in die naam van Jesus, gaan. En die voorman wat oor my was, het vir die vorige skof gesê, hy sê, los die goed, Peer kom, hy gaan dit uitsom. Ek vertel vir die waarheid vanmôre, broer en suster, want God het konings en priesters in sy koninkryk. Jy moet jou nie self minderwaardig ag nie, maar kom op die plek dat God sy doel in jou lewe kan bereik, my broer en my suster, dat hy sy doel kan bereik. En ek wil graag hierdie boodskap afsluit met 'n gebed vir jou. En geliefdes, kom ons laat toe wanneer die Heilige Gees met ons werk, dat hy sy doel kan bereik. Kom ons buig ons hoofde, Hemelse Vader. Ek wil vanmôre my geliefdes aan U opdra, en ek wil vra, Here, gee hulle die vermoë om U stem te kan hoor. En as hulle U stem gehoor het, Here, wonderlike Vader, gee vir hulle die krag om hulle self te kan korrigeer, om in lyn met die woord te kan kom, sodat ons die ewige beloning kan ontvang, wat U vir ons in store het. En ek sê dankie in Jesus lieflike naam. Amen.